Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom terug by Oordenking. As jy gister saamgekeer het, jy weet ek en jy is klippe wat in Godse tempel ingebou moet word, ons moet ons lewens so leef. Nou vandag gaan het so bietjie verder en hier is nog goeie nuus. 1 Petrus 2 vers 9 tot 10. Dit geld echter nie vir julle nie, want God het julle as sy volk gekies. Julle is 'n koninkryk wat uit priesters bestaan, 'n nasie wat heeltemal in Godse diens staan, 'n volk wat heeltemal Godsin is. Dit het God bewerk sodat julle vir almal kan wys hoe goed hy is. Dit is immers hy wat julle uit die duisternis in sy wonderlike lig ingeroep het. Vroeger was julle nie 'n volk nie, nou is julle echter die volk van God. Vroeger het God geen ontferming aan julle bewys nie, nou het julle echter sy ontferming. Nou die tekstvers begin met wat sê, dit geld echter nie vir julle nie, die deel wat vooraf gaan, het gaan oor ongehoorsaam is wat struikel en val, en dan sê hy, maar julle is nie so nie, ek en jy is nie so nie. As ons kinders van God is, dan sê hy, hoor jy, ek het julle uitgekies. Julle het my gekies, maar ek het julle lang voor het gekies, en nou dat jy my gekies het, nou ontferm ek my oor jou, en daarom is my en jou leven anders. Dit behoort anders te wees, wanneer mense na my en jou kyk, behoort hulle iets anders te sien in hierdie, en eindelijk wat hierdie tekstvers sê, is as 'n doel vir jou en my in hierdie wêreld. God het gesê, ek en jy moet hemel op aarde wees vir ander mense. Wanneer mense na jou lewe kyk en na my lewe kyk, moet hulle iets anders sien, en hulle moet God se koninklikheid sien, en sy goddelikheid sien, en hulle moet besef, maar hier is 'n doel, hy het ons gekies om sekere dinge vir ons te verrig. Daar by jou werk, by jou ouwe huis, by jou skool, by die kerk, waar jy ook al is, allemaal kan nie vir die kerk werk nie, maar daar is wat vir die kerk werk. So allemaal kan nie voltyds in die bediening wees nie, maar ons allemaal is eintlik voltyds in die bediening, om mense te gaan wys, hierdie wat God sê, maar ons is uitgekies en hy het 'n plan en 'n doel met elkeen van ons. Vandaag moet jy miskien 'n bietjie tyd spandeer en net dink, weet jy wat jou doel is op aarde? Weet jy wat God met jou wil bereik en kan bereik? En as jy nie weet nie, sit en vra hom daarvoor. Vra hom om vir jou die wysheid en die insig te gee. As jy weet, is jy nog op koers? Is jy besig nog om aan hierdie doel te werk? Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie wonderlike nuus dat u ons gekies het en sê maar, ek het planne en drome met julle en vir julle en ek wil julle deel maak van hierdie wonderwerk op aarde. Ek wil jou hemel op aarde maak vir ander mense. Here, mag ons dit wees. Mag waar ons in 'n boot is, dat dit 'n beter plek is. Waar ons in 'n besigheid is, dat dit 'n beter plek is. By die skool, die klaskamer, die vriendekring, die familie. Wanneer ons instap, mag dit 'n beter plek wees oor dat ons u daar indra. Nie oor ons krag nie, Here, maar die krag wat binne in ons is, namelijk die Heilige Gees wat van u af is. Here, dankie dat u 'n doel het vir elkeen van ons en dit vir ons so groot titel gee om te weet u te plan met ons. Ons prys u en dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Mag jy vandag besef hoe kosbaar jy is en dat God 'n groot plan met jou het en dat jy baie geliefd is. Gaan leef so en 'n lekker dag verder. Totsiens.